Hier Markus 14 vers 66 tot 72. Jesus deur Petrus verloen. En ek dink ons almal sou dit ook gedoen het. En terwyl Petrus onder die binneplaas was, kom daar een van die diensknegte van die hoëpriesters. En toe sy Petrus sien, besig om hom warm te maak, kyk sy na hom en sê, jy was ook by die Nasareër Jesus. Wat? Jy was ook by die Nasareër Jesus. Maar hy het dit ontken en gesê, ek weet nie en begryp nie wat jy sê nie. Ek het buite na die voorpleit gegaan en die haan het gekraai. En toe die diensmeisie hom weer sien, beginne sy aan die wat daar staan sê, hierdie man behoort by hulle. Maar hy het dit weer ontken, en 'n bietjie later weer sê die wat daar staan vir Petrus, waarlik, jy behoort by hulle, want jy is ook Galileër, en jou spraak is ook net so. Toe begin hy homself verwens en te sweer, en ek ken nie die man wat wie julle van praat nie. En vir die tweede keer het die haan gekraai, en Petrus het die woord onthou wat Jesus vir hom gesê het. Voor die haan tweemaal gekraai het, sal jy driemaal my verloen. En hy het in trane uitgebars. Kan nie teen Jesus, hy is die Genesis tot Openbaring, die Alfa en die Omega. En ons is maar net van stof gemaak. Geloof is die enigste ding wat ons red.